Goeiemôre, welkom hier by Inspireer waar ons inspirasie uit die woord van God uitkry. Dit is lekker om saam met jou hierdie week weer te kuier en ons tema vir die week is wat my opgewonde maak en dit is integriteit. So ons gesels 'n bietjie hierdie week. Ons kyk na wat sê die Bybel, hoe moet ek en jy met integriteit lewe? En ek en jy gaan ook sien dat integriteit volgens die Bybel dalk so 'n bietjie verskil van die wêreld. En ek glo integriteit is daai ding wat ons doen en manier ons optree wanneer niemand ons kan sien nie. Ek wil amper sê wanneer niemand ons ken nie, wanneer niemand ons kan raak sien nie, om te kies om die regte ding te doen, ten spyte van wat dit mag beteken, wat dit mag behels, hoe ek dalk mag lyk of hoe dit dalk mag oorkom, maar om altyd te kies om die regte ding te doen. So, ons skrif vir die week is aan 1 Petrus 3 vers 16, en ek lees saam met jou, dit sê, doen dit mooi, met eerbied vir God, sonder om windmakerig te wees. Sorg dat julle altyd doen wat julle weet reg is. Dit sal die mense wat so lelik van julle praat omdat julle Christelik optree, belaglik maak, juis omdat hulle julle probeer swart smeer. Dit is net encouragement vir my en vir jou. En ek praat letterlik gister met 'n vriend van my en ons gesels toe hy nou opgehou drink het, en dit is maar my storie ook, ek het uit 'n lewe uitgekom, en wanneer hy dan probeer om mense aan te spoor en vir hulle sê, hoorie, maar doen dit saam met my, stap saam met my, probeer saam met my hierdie pad stap, dan is mense vinnig om te sê, hoorie, maar jy dink nou jy is beter as iemand. Dit is mense wat hulle self klassifiseer as Christene, maar wat nie noodwendig die pad stap nie, en dan wanneer jy hulle aanmoedig, dan sal hulle goed sê soos, maar skielik dink jy is beter as ons, of hoekom het jy nou iets geraak, en mense mis soms die feit dat ons uit liefde uit hulle saam wil vat, en ons wil saam met hulle hierdie pad stap. Maar ook doen dit skade, wanneer ek en jy een ding sê, en een ding doen, en die volgende dag dan doen of sê ons 'n ander ding. En dit is gewoonlik waar ons mense houvast plek gee op ons lewe, vir om te sê, maar jy wandel nie met integriteit nie, want dieselfde goed wat jy vandag vir my gevra het of gesê het om nie te doen nie, is die einste goed wat jy nou môre staan en doen. Of dit wat jy gister gesê het, ek nie moet aanvang nie, is die goed wat jy nou aanvang. Dis hoekom dit so belangrik is vir my en vir jou, om vas te staan in God se woord, en om altyd te doen dit wat reg is. Petrus sê so, doen dit mooi met eerbied vir God, sonder om windmakerig te wees. So, ek en jy moet aanhou goed doen, sodat ons hierdie getuienis wat ek en jy dra, nie skade aandoen nie. Wanneer ons nie met integriteit wandel nie, dan breek ons getuienis af, tot niks. Want mense weet nie meer of hulle ons kan vertrou nie, mense weet nie, maar vandag is jy so, môre is jy 'n ander mens, jy is op en af, daar's niks konkreet in jou lewe nie, daar's niks wat jy aan vashou nie. Hoe moet ek saam met jou die pad stap, as jy self afvallig is, en dan probeer jy dit regmaak? So ek en jy moet hierdie, ek wil amper sê, rollercoaster lewe ry nie, maar ons moet konstant met eerbied vir God leef, met integriteit. Kom ons bid saam. Vader, ons eer, Here, ons sê vir dankie vir u woord, wat ons rig, wat ons lei, Here, dankie, Here, dat u inspraak het in ons lewe, en Here, dat u ons net help, dankie dat u deur u gees ons ook lei, Here, dat ons met integriteit sal wandel, in alle areas van ons lewe, te alle tye. Maak nie saak hoe moeilik dit raak nie, maak nie saak waar ons gaan nie, Here, mag ons altyd met integriteit wandel. Ons eer u daarvoor, in u naam Jesus. Amen. Dankie dat jy saam met ons inskakel, soos gewoonlik, dankie vir daai likes en shares en kommentare, ons lees dit graag op die platforms. Ons waardeer jy met 'n fantastiese dag hê. Sien uit om môre saam met jou weer te reis. Totsiens.